Ek het bietjie gelei die week toe dink ek aan wat wil ons nou oor praat vanoggend. En eerste ding wat ek aan gedink is ek wil bietjie praat oor perfeksie. Toe dink ek en ek werk hierdie ding uit en toe hier donderdag toe besef ek nee, weet jy wat? Ek dink nie dis nodig vandag. So ek is ons gaan bietjie iets anders te doen vandag. Ek gaan vir julle net 'n storie vertel. Ons gaan net bietjie gesels oor iets wat ek gelees het. Vanoggend is lekker lig en ek wil hê dat dit bietjie iets moet prikkel in julle ook te begin gesels oor die dinge wat ons in die week doen, dat ons bietjie met mekaar deel. En ek sien oom Jannie is nie, so ek kan maar in my sak wees, alraai. Oom Jannie hou nie daarvan as ek met maat in my sak staan nie, maar hy is nou nie hier vandag. So dan is dit heel alraai. So moet hom net nie sê as hy terugkom nie, asseblief. Okay, so die van julle wat nie weet nie, een van my twee, ek het twee gunsteling skrywers. Een is Paulus, want ek moet 'n Bybel hê, anders as ek nie 'n goeie Adventis nie. En die ander is C.S. Lewis. Kan iemand vir ons Romeine 8 vers 18 lees? Julle kort nie eintlik julle Bybels, julle moet dit net weet. Maar ons sal maar julle kans gee dat julle dit lees uit die Bybel uit. Wie ook al eerste daar is, ek het 'n sjokolade wat ek julle nie vandag kan gee nie. Want ek wil julle nie tempteer nie, maar wie ook al eerste daar is, julle kan maar lees. Ons bly stadig vanoggend. Enig iemand. Ek het nie prep is. Jy sien, ons weet nie meer waar Romeine is nie. Ons bly hier en weer. Ek het nou nog Habakuk so gesoek. Kan ek nie freaking Habakuk kry nie. Tanya en Marika sommer vir ons lees. Want ek reken dat die lyding van die teenwoordige tyd nie opgeweeg teen die heerlikheid aan ons geopenbaar sal, wat aan ons geopenbaar sal word nie. Amen, amen. Die lyding van die huidige tyd. Hoeveel van ons voel die lewe so bietjie soos lyding? Ons voel nie nou sin ons naweek, maar maandagoggend dan is dit weer anders toe. Maandagoggend is dit weer lyding en sonoggend. So in die vroeë 1900s was daar 'n boek geskryf, The Marriage of Heaven and Hell. So dat die skrywer, ek gaan nou nie julle sê wie die skrywer is, want ek wil nie julle moet dit gaan soek nie, maar die skrywer het hierdie idee gehad dat ons die konsep van die hemel en die konsep van die hel, eintlik is dit maar dieselfde ding. Nou onmiddellik vir ons moet dit baie vreemd klink. So sy hele beweegrede was dat nadat ons doodgaan, ons weet nie regtig wat gebeur nie. Alles wat ons gesê is maar net approximations van wat miskien daar kan wees. So die hemel en die hel is net verskillende konsepte van dieselfde realiteit wat sal gebeur as ons eendag dood is. Nou ek is seker jy kan verstaan hoekom dit 'n probleem is. Alraai. Want ek weet nie wie van julle spandeer 'n dag om te dink aan hemel en hel nie, maar daar moet 'n duidelike verskil wees tussen dit. Ons kan nie die twee bymekaar bring. So C.S. Lewis het 'n boek geskryf en die boek se titel is The Great Divorce. Nou een van die redes hoekom ek mal is oor wat C.S. Lewis skryf, hy is nie teoloog nie en hy sê ook ek is nie 'n teoloog nie. Ek is net 'n man wat 'n paar goed verstaan en ek gaan vir verduidelik so eenvoudig as moontlik. En hy het gekies om dit te verduidelik in die vorm van 'n verhaal. En ek weet nie wie van julle die boek al gelees het nie, maar gaan julle vinnige overview gee. Nou ek hoop nie dat julle die boek nog wil lees nie, want dan gaan dit nou spoilers wees. Maar ek sal nog steeds voorstel om die boek te lees. Dit is een van die mees treffendste stories wat ek dink julle ooit sal lees. Ons het die jeug panorama het die wat sou 'n trein skiet wat julle altyd gedoen het, lank terug. Waar mense op die trein moet klim om hemel toe te gaan. Oké, okay, soort van dieselfde idee. So, C.S. Lewis skryf van hierdie dorpie wat mense hulle self in bevind. So ek gaan nou vir julle 'n bietjie agtergrond gee. So as jy die boek lees, hy sê nie veel waar dit vandaan kom, maar dit is as jy nou doodgaan, dan gaan jy na hierdie dorpie toe. Nou die dorpie by homself is nie is maar bietjie so, dis bietjie so Randfontein. Is nie die lekkerste plekkie, maar nou ja. En dit is net so by skemertyd, so die son het al gesak, maar die lig skyn nog. Maar is nie donker genoeg waar die straatligte enigstens lig kan voorsien. Dis net bietjie En dit het gereën, alles is nat, maar dit het nie regtig gereën nie. En alles stink so bietjie, maar so dis nie 'n baie lekker atmosfeer nie. En die skrywer skryf waar hy loop deur die dorpie en hy sien niemand nie. Al die huise is leeg, al die winkels is leeg. Behalwe vir hierdie groepie mense wat hy kry. Want hy skryf van wat gebeur is as 'n mens sou doodgaan, kom ons na hierdie dorpie toe. En omdat hierdie 'n nie 'n fisiese dorpie is nie, jy kan net dink aan jou huis en dan is dit daarso. So mense begin en almal bly in dieselfde straat. En vir so 'n dag of twee gaan dinge alraai, maar dan begin mense bietjie met mekaar kibbel. En hierdie ou is nou moeg vir hierdie ou, so nou trek hy na die volgende straat. En hy gaan dink vir my huis op en nou bly hy daarso. En so gaan dit aan tot op die punt waar
Mensen blijven zo ver van elkaar af dat je nooit weer enig iemand anders ziet. Want hulle kubbel, kubbel, kubbel en gaan blijven sommer daar door aan de kant. En dan kan hulle niet meer bij elkaar uitkomen. So bijvoorbeeld, een van die uit wat hulle nog verwijst is Napoleon, wat voor hem die massieve kasteel gebouwd. En twee mensen het hem gaan zoeken en net naar hem gekeken. Napoleon is heel keens geweest. Want hij loopt rond en zijn plakjes in zijn kuis en hij gesels net met homself die hele dag. En hij blijkt denk iemand is daarop uit om hem in te doen. Maar niemand is daar. En hulle het 6000 jaar gereis soen toe en 6000 jaar terug gereis. Hier in sy vernoot. Maar dit is hoe die dorpie werk. Maar die skrywer skryf waar hy loop en hy kry 'n groepie mense wat staan en wacht bij een busstop. Nou, hy dog toe is redelijk vreemd. En hy gaan staan toe in die rij, want hy is toch net te blij, hy sien iemand. En hy verstel die story van die mense in die rij en hulle kubbel met mekaar en hulle sukkel bietjie met mekaar. En een vrou loop, want haar man is met hom moeilik en dis nou die hele story. En soos wat hulle daar wacht, kom hierdie bus aangery. Nou die bus is een bus van lig. Baie mooi. Die bus stop, allemaal klim op die bus, met een vreselijke gekubbel en een vreselijke gestry met mekaar en een gestoei met mekaar, en daar is hulle nou af. En soos wat die bus rij, vertel die skrywer van hoe hy die verskillende mense op die bus leer ken. Nou baie vinnig begin die mens besef dat dit is nie noodwendig een spesifieke persoon, maar verskillende aspekte van ons as mense onszelf. En ons gaan nou een bietjie daarby uitkom. En die bus ry en hy kom by 'n vreselike mooi woud. Vreselik groen. Maar die lig is so skerp dat dit hulle verblind vir 'n goeie ruk. En toe die skrywer 'n bietjie kan begin sien, toe begin hulle besef dat maar die mense wat rondom hom staan, bevat geen massa nie. So hulle is so spook, so wat ons dink aan hoe 'n spook sal wees, dit is hoe hulle is. Hulle het geen uitwerking op die dinge rondom hulle. So nou die gevolg hiervan, as jy klim uit, nou wat sal gebeur as jy geen massa op die gras onder jou kan uitvoer nie? Die gras gaan jou seer maak, want die gras buig. So jy loop en dit voel asof jy op klippe loop en is skerp klippe en is nie lekker nie. Skrywer skryf van hoe eindaardig dit vir hom is om 'n plek te wees waar hy geen uitwerking op die samelewing rondom. En soos wat hulle nou maar so sukkel, sien hulle 'n klomp mense aangestap kom. En hierdie mense beskryf hulle as, so hulle noem het bright people, maar kom ons noem hulle mense van die lig, wat hemelse wesens, om nou eenvoudig te is. En dan kom aan, en hierdie hemelse wesens is reuse mense, groot, en hulle glimlag van kant tot kant, en hulle is net, soos wat ons sal iemand envision wat in die hemel is, dit is hoe hulle lyk. En hierdie mense het massa, en hulle is regte mense, en hulle loop en die gras buig onder hulle voete, en hulle is gemakkelijk in hierdie aarde waar hulle is. Maar die spoke is vir hulle vreselik ongemaklik. En soos wat die hemelse wese nader kom, raak die spoke natuurlik bietjie bevrees. Want as die gras my seer maak, wat kan hierdie ou aan my doen? En hy vertel die story waar die hemelse wese is nie net enige wisselkerige mense wat God gestuur is, hy luister kan praat met hom. Dit is spesifieke mense. Nou, die eerste karakter wat ons ontmoet hierso, is so groot Engelse oom. So rarige kroegvlieg Engelse oom wat darts gooi en pool speel en vreselik vol van homself. Natuurlik vreselik vol van homself. Nou ek gaan nie vir julle hele storie vertel, maar ek wil vir julle die crux van by die verhaal uitkom. So hierdie spook, kom ons noem hom spook, ontmoet 'n ou vriend van hom. Kom daar aan. En eers is hy redelik verbaas om die ou te sien. En hy is verbaas want hy sê van ek kan nie glo dat jy hierso is. En nou hoekom nie? Want hierdie vriend van hom het 'n ander vriend van hulle vermoor. Vreselike storie. En hy sê vir my, hoe het jy hier ingekom? Dit maak ons nou nie vir my sin. En hy sê, nee, ek het die Here gaan vaar, en moet nie kommer nie, jy sal ons ander vriend wat nou doodgemaak is, ook hier so sien. Kom net saam met my, dan sal ek sal jou gaan wys. Maar hierdie spook sukkel so met hierdie idee, dat hy op dieselfde plek is, as 'n moordenaar. Hy sukkel so met hierdie idee, dat hy dit nie onmiddellik in die hemel ingemaak het nie, dat hy kan nie oor dit kom, om saam met hierdie hemelse wesen die pad te stap. Want hoe dit werk, is wanneer jy vir jou toergids, kom ons noem 'n toergids, sê, ek wil dit doen, dan moet jy die pad begin stap na die berg toe. Nou, soos julle weet, hulle spook, hulle het geen uitwerking op die omgeving rondom nie, so dit is 'n baie moeilike stap. Ek weet nie wie van julle het al ooit kaalvoet op soos klippies geloop, maar soos grys klippies, nie lekker see klippies, soos grys klippies, dis nie lekker. Ek het kantoorvoete, so vir my is dit baie erg. Maar dit is die gevoel wat hulle het.
En jij moet hierdie stap, hierdie pad stap. En dit is baie ongemakkelijk. Maar soos wat jy stap, begin jy meer maatsak. En dit is nou die heiligmaking proses. Dit is wat het verteenwoordig. Maar hierdie spook kon homself net nie kry om saam met hom te stap. En hy sê toe vir die hemelse wesen, weet jy wat? As jy hierso is, wil ek nie hierso wees. Want ek is beter as jy. So as hulle my nie waardig genoeg acht om hier te in die eerste plekje, kan ek het nie doen. Ek wil nie wees en ek gaan klim toe terug in die bus. En wat hierdie vir my uitgebeeld het, was ons ego. Dit klink hier redelijk eenvoudig, ons ego en die mense, en ons ons self vergelijk met die mense rondom ons. Want ons kyk baie keer, en mense, oef, jy weet, ek sukkel met hierdie, maar daarom maar rook ek, en jy is, oef, dank je toch. Ja. Baie eenvoudige concept, maar dit is wat ons doen. En dan baie keer, dan kry ons mense, wat ons luister, ek het hierdie vuur, hierdie vlammekie, kom ons gemense gaan vertel van Jesus. En ons af, ja, maar ek kan nie gaan saam met iemand wat rook, want jy is nog nie, so jy is nie heeltemal daar. Ja. En dit is iets wat ons kan keer om daar pad te stap met die Here daarso. So die tweede karakter wat my nogals hard getref het toe ek die eerste keer gelees het was, is een moeder. Nou hierdie moeder, toe sy op aarde was, het haar seun verloor. So as haar seuntjie is dood. En natuurlijk, soos met enig iemand anders, is dit een vreselike gebeurtenis geweest, so dat ons maar kan verstaan. En sy ontmoet die persoon wat toe kom help is die dokter wat aan haar seun se situasie gewerk het. En natuurlijk is sy kwaad, want jy moet kwaad wees vir iemand en sy het hom blameer vir dit. En sy sê nee, dis alright, en sy kan hom vergewe, maar sy wil net haar seuntjie sien. Al wat sy wil doen is net om haar seuntjie te sien. Almal van ons kan daarmee vriend sal. Maar die hemelse wese sê van ja, maar dis nie die punt nie. Jy sal jou seun sien. Maar jy kan nie saamkom net om jou seun te sien. Jy moet saamkom om die Here te ontmoet, dan sal jou seun vir jou teruggegee word. En sy sê nee, maar dis onregverdig. Hoekom kan sy nie net haar seun sien? En hulle gaan heen en weer, en sy kan nie op die punt kom om te erken, dat sy die Here moet eerst sien, en die Here eerst gaan soek, voordat sy haar seun kan terugkry. En dit was my baie moeilike ene gewees, want die pyn wat ons in hierdie lewe ervaar, baie keer, dit verander ons. Dit maak ons mense wie ons nie wil wees. En het is goed is wat ons nie wil, laat gaan nie. Vreemd genoeg, het is soos een meelsteen om ons nek, wat ons kies om aan vast te hou. Ek verstaan nie wat die sielkunde achter het is. Maar dit is hoe ons als mense werk. En hierdie karakter, sy kon net nie die dood van ons seun laat gaan het. En as sy het maar net kon doen, kon sy ons seun ontmoet het, maar sy kon nie. En sy sal beter van wees, om onder te gaan wees, waar dinge nie so lekker is. Net so dat, eerder as wat sy is, by plek wat nie haar seun wil gee. En sy gaan klim toe terug in die bus. Nou, een ding wat julle moet weet, is dat in die dorpie onder, dis net so na skemer. So skemer, die son het net gesak. Maar in die skerp woud, kom ons noem het so, is dit net voor sons opkom. So dis 'n regtig mooie tyd, net voor die son opkom. En recht hierdie story bly allemaal praat van die tyd, wanneer die son gaan opkom, en die son gaan sak in die plek daaronder. So dat hy praat van die genade. Iewers gaan dinge tot die einde kom. Iewers gaan mense, jy gaan nie vir altyd in so plek kan bly. Maar hulle gee nie om, hulle sê, dit is al beter as wat ek daar is, eerder as wat ek hier saam met julle. En dan die laaste karakter wat vir my rarig uitgestaan het, is een vreselike bekende filosoof, wat saamgaan. En hy ontmoet een van sy studenten daar. En sy student het net voordat die filosoof dood is, het sy student een christen geword. En hy het vreselik narrow-minded geword, soos hy het genoem. Hy sê, eweskielik wil jy nie meer dinge bevraagteken het nie, jy wil net antwoorde gehad. Want ek weet nie wie van julle dit weet nie, maar die aksie van filosofie is net om vrae te vra. Ongelukkig, die punt van filosofie is nie om antwoorde uit te kom nie. Dit is ons vraag, so dat ek nog vraag, so dat ek nog vraag kan vraag, en dat ek nog vraag kan vraag daarop. Hulle geniet ons. Ons geniet die proces van vraag. Die punt van die hele vraag is nie om by antwoord uit te kom. Maar hierdie student het toe besef dat vraag moet een antwoord hê. Anders is er geen punt aan die vraag. Anders is het net een experiment, net iets wat ons self mee bezig. En hierdie filosoof praat met die student en hulle gaan heen en weer met hulle filosofiese idees. En die filosoof geef bekeer en sê, ja nie, hy stem saam, die plek onder is nie so lekker. Maar hy het een bybelstudie groepie daaronder. En hulle bespreek bybelse concepte. So hy is vir hom baie belangrik om ook daar te wees. Hy kan nie hulle net losstaan, want wie gaan hulle vertel? En hulle gaan heen en weer. En die lang en kort van die hele ding is, die filosoof kon nie aanvaar dat hy so antwoorde kry vir die vraag wat hy gehad het.
want hy was te lief vir die proces gewees, eerder as die uitkomst. En hy sê toe vir die hemelse wees, ek is nie, hy sal gaan net uit nieuwsgierigheid uit. Hy sal gaan net om te sien wat allemaal nou oor praat, zodat hij kan rapporteer terug onder toe. Maar hij het nodig om te weet, dat wanneer hij daar kom, sal hy aansien hee. En mense sal vir hom luister, en hy sal een platform hee, waar hy kan vra en met mense praat. En die hemelse wees sê toe, nee, ek kan nie veel beloof nie, want dit is die doel nie. Jy moet stap om die Here te ontmoet. En hy kon dit nie doen nie. En hy sê toe vir nee, my intellectuele integriteit is my te belangrik. Ek kan nie aanvaar dat jy van sy reg en klim toe terug op die bus. So lang en kort van hierdie hele verhaal, is allemaal van ons, kry ewige gelyke kans om daai route te stap. Is nie makkelijk nie, is nie lekker nie. Ons het nie altyd gewig waar ons trap nie. En ons gaan mense nodig in ons taal. Mense wat ons respectering van hulle nie altyd nie. Maar ons allemaal kry ewige gelyke kans. Maar baie van ons gaan nie daai pad stap. En die vraag is, wat is dit wat ons gaan hou op die bus? Kan baie eenvoudig goed is, kan baie seemingly onskuldige goed is, die dood van een seun en enig iets soos dit, is baie rof. Maar die vraag is ons bereid om daai pad te stap? En dis waar die skeiding van die hemel en die hel vandaan kom. Ons kan nie net aanbloeter en dan soort van die twee by mekaar sit en dan sê ek nie, ek is alright met waar ek is. Ongelukkig, dit is nie die leerwerk. So, ek hoop dat dit bykie die raad aan die gang gekry, en as ek julle kan voorstel, gaan lees die boek, of luister dit op YouTube, as julle nie groot leesers is. Dit is een absolute moed, dit is so eenvoudig, maar dit is so diep, en ons so baie goed wat hy sê, dat ek nie met julle alles kan deurgaan nie, so ons gaan afsluit, maar dit sal my voorstel vir julle wees. Ja, kom ons sluit dit ons oor. Lieve Heer en Hemelse Vader, Lieve Heer, ons Wolfie, sê dankie vir die voorreg wat u vir ons gegee het, om die pad te kan stap. Dankie dat jy ons geroep het. En dankie dat jy ons geroep het na die bus toe. En dat jy ons roep om die pad na die berg toe te stap. Lewer ons weer het gaan ongemakkelijk is. Lewer ons weer ons paar dinge van onszelf wat ons gaan moet, achterlaat. Maar lewer ons bid vir die krag. Lewer verander die wil van ons hart om te wil wees soos wat jy is. Lewer, want as ons wil reg is, dan sal ons daar pad stap, tree na tree. En lewer, alles het seer, gaan het vir ons die moeite werd is. Lewer, ons bid en ons smeekie, stuur vir ons die Heilige Gees en verander ons wil van binnen af. En dan die res sal nie hoef so moeilik te wees. Lewer, ons sê dankie vir die voorreg wat ons het op die pad te kan stap, en dankie dat ons sal massa bysit soos wat ons stap, en die pad sal al hoe makkeliker raak. Spirit alles in u groot en wonderlik en heilige naam alleen. Amen.